En ons is live op TikTok. Dag sê. Al die mense van TikTok land. Al die vriende van Carnivore. Daar gaat hy. So, ons praat vanavond met Sandra van Saudi-Arabië. Ja, en ek sien baie uit na hierdie gesprek. Ja, so, ons kyk of Sandra inkom. En ek wonder nou. Ek wonder of ek moet live wees op haar TikTok kanaal. Kom ons kyk co-host. Ek dink het, ons kan seker co-host. En kom ons kyk Sandra, kom ons kyk. Alright. Ek sien sy is nog bietjie offline. Right, Mandy is hier, kom ons groet maar jy is al die mense. Goed. En dan, oma Anna is hier, welkom. Ek gaan julle somme volg, as ek julle nie volg nie. Ek sien oma volg ons daar so, Goldie, hallo, René, welkom hier so. Ja, sy. En, dankie vir die volg, ek volg jou somme terug. Right, en kom ons kyk of Sandra al hier so is. Right, dankie vir die like, ek waardeer dit, baie dankie vir die like van die live, ek volg terug daar, baby singer, accounts private, en, kyk net daar so, Landy, ek volg jou, welkom julle, baie dankie dat julle hier so is, Stina, Jansen, dan sê, ek volg jou, alright, en kom ons kyk, wie is hier, Zoubox, Evening Rashad, my vriend, wat sê jy vanavond? Hey, maar is bietjie koud in Suid-Afrika, ne? Koud, oorals teroor. Ja, so, hallo Goldie, ek volg jou. Alright, so ons gaan nou begin praat oor Carnivore. Verwelkom jy gewoon net een paar mense. Casey, ek volg jou. François, dan sê, ek volg jou. Lyk die dinge daar op die plaas, lyk my daar so op die plaas, soos het hoort. En, alright, Tian, dag sê, ek volg jou terug, my mater, baie dankie vir die volg. Ok, Tomcat, welkom. En, kom, ons kyk. Wie is nou hier? Right, en ons kyk of ons vir Sandra op die lucht kry. Okay. En Sandra sien ek nou nog nie, kom ons kyk of ek vir Sandra sien. Sy is nog bietjie offline. Okay, kom ons kyk. Right. En, ja, in geval, kom ons begin en ons gaan net aan, dit is al wat ons doen. Ok, alright, so ons praat bykie vanavond, ek wil sommer, terwyl ons vir Sandra wag, praat ons sommer so bykie oor cholesterol. Ons het nou die aand oor cholesterol gepraat, en een van my coaching kliënte, Rashad, sê vandag vir my, sy het ergens gehoor, een of ander dokter het gesê, cholesterol is really, really good. En dit is mooi. Ja, en dit is net wonderlik. Ek het vandag weer nog een dokter sy naam bygekry, wat positief is vir die carnivore dieet. Ja, so dit is mooi. En dit is eintlik twee, ek het twee dokters bygekry. Ja, so maak die dokters sy name by mekaar en dan as iemand een dokter soek in die omgeving wat carnivore vriendelik is, of vir die keto word, of selfs die keto, dan help ons, en dan sê ons, ga na die dokter toe, hy sal vir jou goeie advies gee. Hoekom sê ek so? Want, typiese dokters wat op daarie
wat op daardie uitgangsbasis werk, wat hulle is vriendelik vir carnivore. Hulle dink bietjie oor eet, want as jy op daardie vlak dink van low carb, nee, dan automaties kyk jy nie net na medikasie nie. Ja, as medikasie nodig is, is dit nodig, maar ek het bijvoorbeeld video's wat een dokter gemaakt het, wat hy sê, this is the reason why I don't prescribe statin medikasie, jy weet, en ja, so dit is die inligting wat ons het. Kom ons kyk bietjie, Jan, kom ons kyk bietjie, Jan Drian, ek volg jou, hoor, volg my, asblief. Goed, Nicole, dag sê, ek volg jou terug, hoor, baie dankie vir die volg. Ons moet hierdie TikTok kanaal, moet ons bietjie boost, ons wacht vir Sandra, hey, die groot Taina het hier ingestap, my mater, hoe lyk die dinge? Wil jy so bietjie saam met my gesels? Kan jy, as jy nie lus nie, as jy moe gewerk? Want ek wil nou moet, ek moet met Sandra praat, sy is in Amerika, maar ek het haar nou ge-WhatsApp, maar ek sien sy is nog offline, so I don't know, kom ons kyk, ek stuur vir jou invite, as jy kan accept, as jy nie kan nie, is fine, maar, het sal lekker wees om die groot hyena te praat, the man himself, yesterday, Nico Goodchild, nee, Nico Goodchild, ek wil net vir julle vertel, Rashad, Nico het 100 kilogram gewig verloor, met die carnivore dieet, hy het 2 mense verloor, hy is een groot vriend van my, ja, sterkman competitie, ja, hy is een uister, ons kyk het of Sandra al bykie by is, Sandra, kom ons kyk, en, ja, sy is nog offline, so right, het, goed, koud maar lekker, alright, in my geval, ons praat oor cholesterol, Nico, ons praat oor die cholesterol, my mater, en as, weet jy Nico, ons leef in exciting times, hallo Attie, wat sê jy my mater, lekker om jou hier te sien hoor, jy is een uister van naam, so lekker om die gezicht te ontmoet, achter die profiel. So lekker om dat jy hier is. Ja, in elk geval, Nico, ons leef in exciting times, my vriend, he. Ek sê nou vir die mense hier so, ek het vandag 2 dokters se name weer bygekry, ek maak die dokters se name by mekaar, wat positief is vir carnivore en vir keto word, en dit is net lekker om het te sien, jy weet, en daar is baie van hierdie dokters, of nie baie nie, maar daar is van hierdie dokters wat self carnivore doen, ja, en dan sê hulle vir hulle patiënte, nee, is fijn, doen jy dit, sal nie fout maak, so, ja, en partij keer praat hulle in code, hulle sê nie carnivore nie, hulle sê net, sny alle stysel uit, ja, en daar is van hulle wat sê, moet nie worry oor groente nie, eet vleis, maar hulle sê nie carnivore nie, maar, so hulle praat in code, ja, daar is meer en meer nie, koen, he, is so, right, Martin van Rensburg, ok, lekker, weet jy, as ek julle nog nie volgie, sê, shout in die, dan sal ek volgie gee, daar is ons vir die kanaal laat groei, as we oor die 20.000 gaan, ek is so dankbaar, Clara, ek volg jou, alright, so ja, cholesterol is baie belangrik, cholesterol word gebruik in jou brein, 30% van jou cholesterol, 30% van jou cholesterol in jou lyf is in jou brein, jy weet, en ek dis, Nico, hierdie vegans, nee, ek het een vegan nou geblok, ek weet, jy is nie baie actief op TikTok, sekerlik nie, want ek weet, jy het op een stadium so bykie afgeskalm, jy het, maar was nou hier in drama die laaste 2-3 dae op TikTok hier op die vegan, sy tik, nee, kyk, die vrou kan tik, nee, maar sy tik soveel spelfoute, nou lach ek, Nico,
Wiki, een van my coaching kliënte, sy doen so 'n bietjie navorsing. En sy krap, waar gaan hierdie vegan, waar kom hierdie vegan vandaan? Want sy maak spelfoute, man. In een sin, nê, maak sy 3 spelfoute. Sy maak 2 taalfoute, nê. Sy skryf gesindheid met 'n kolletjie u, nie met 'n o nie. Sy skryf hom met 'n t op die einde, nie met 'n d nie, nê. En Vicky gaan kyk, waar kom hierdie vegan vandaan, nê? Want sy raak parmantig, man. En as sy vind toe uit, sy's 'n onderwyseres in KwaZulu-Natal. Ja, sy's 'n onderwyseres. Maar sy kan nie spel nie. Waar gaan ons kinders nou, jy weet? En anyway, wat jy sien, nê? So dit is nou, soos ek sê, ek dink die cholesterol is bietjie laag. Cholesterol, maar sy vertel vir ons, ons mag nie vleis eet nie. Ons mag nie vleis eet nie. Ons mag nie, kan jy dit glo? Atty sê, dit is omdat sy vegan is, dit is sy so baie spelfoute maak. Nee, verseker hoor. Nee, die klatsch, die gly so bietjie. Tristan. Hallo Tristan. Daar sê, daar is my vriend Daan. Hoor hierso, Daan, ek wil jou nog sê, Nico is hier in die huis, en Nico, julle ken sekerlik mekaar, maar Nico en jy het ietsie in common, hè. Nico het 100 kilogram gewig verloor, met die carnivore dieet. Ja, miskien ken jy vir Nico, almal ken vir Nico. Maar in elk geval, Daan het 56 kilogram gewig verloor met die carnivore dieet. Nico, nee, hy is af van 'n size 48 broek na 'n size 36 broek. Nee? Hy is af van 'n 5XL hemp na 3XL hemp toe, in 'n jaar se tyd. So, dis mooi, mooi gedoen. Ja, kom ons kyk bietjie hierso. Ja, daai Dan is 'n eister. Dan, ek het vir jou daai video gestuur van jou live, hoor. Jy moet bietjie kyk daarso, miskien het jy dit al gesien. Maar weer eens, baie dankie vir hy live en jou getuienis. Nee, hy loop mooi, hoor. En die ouens het baie mooi reageer op die coaching. Hulle het uitgereik, daar 2 ouens geboek uit jou live uit vir die coaching. Dit is sommer grand. Baie dankie. Ja, dis koud, hè, Nico. Ja. Leon, daar sê. En ek gee jou 'n volg. Kyk, hulle hy loop, baie. Ja, Nico is 'n eister, my maat Daan, Nico is 'n eister. En hy het die eisterman kompetisie gedoen. Ja. Ja. Of is dit nou die sterkman? Het jy die sterkman gedoen of die eisterman? Ek raak altyd die mekaar met die twee. Size 60, laat ek join. Daar sy. JP sê, Kobus, tips om warm te bly in die winter. Wel, JP, die eerste ding, jy moet getroud wees. Dis die eerste ding. Ek spot sommer. Ja, eet vet. Dit help vir die energievlakke. Stuur 'n request. Ah, daar sy. OK, ek stuur 'n request. Daar gaan hy. Kom, ek gaan gou guest. Daar gaan hy. Cool. Yes. Daar sê maat, laat ek gou net jou kamera aan sit. Daar gaan hy. Ai. OK, daar kom hy. Okay, sonder my hare. Check out. OK, alles druk gou die knoppie. OK, druk gou die knoppie, jy moet jou kamera aan sit. Check dit gou. Daar sê, daar kom hy. Ek het al my hare geskeer. Yes, today. Mense ken my nie so nie. Jy lyk flippend goed, meneer. Ag, dankie man. Ag, ons try maar. Ja, ek moet jou reg help daar. Dit was 'n size 60 broek en 'n 8XL hemp, al die pad af na 'n 46 broek en 'n 4-5XL hemp, meestal 4XL. Ja, well done. Ek kan seker kleiner, maar die probleem is, mense het maar daai vel op die maag wat oorgebly het, so ek moet maar 'n bietjie langer hemde dra. Ja, nee, ek het van Dan gepraat. O, van Daan, ja nee, Daan het... Ja, Daan het afgegaan van 28 koffie, na 36. Is jy weer? Ja, ek sê, drink julle koffie, moet nie skaam wees nie. Ja, het gaat hom nou gooi, ek het hom hier so. Nee, Daan het afgegaan van 48 na 36, maar ek wil jou nie neerskryf, want jou nie is in competitie hier so, hoor. Wat het jy gehardloop?
Wel, ek kon die grootste wat ek kon kry was 'n size 60 broek wat se zip heeltyd oop gegaan het. Want ek was eintlik dikker seker as dit, so ek het hom maar daar ingesqueez. En die broek is nou 46. Van 'n 60 ja, 60 na 46 toe. En die hemp is van 8XL na 4XL. 4 5XL. Dit hang al wat se maak het. Nou, 4 nou, of 5XL, het hang al wat sy maak. 4 of 5XL. Ja, ek kan 3 aantrek, maar dan hang my pens onder uit, hier by die stuk vel. So ja, een dag moet ek dit maar gaan laat afsny. Ja, maar ek wil vir jou weer een compliment gee, my mater, jy lyk so goed. Ja, nee, hoe lyk ek nou sonder hare? Nee, jy lyk jong, man. Weet jy, want, vir die wat nou nie weet, die ouens wat in die live is, ek het met jou een live gedoen, toe was jy 4 maande in, of hoe ver was jy in? Was maar 4 maande. Nee, maar dit was maar heel in die begin gewees. Heel in die begin gewees. Ja, maar intussen het jy, gevoel. Ja, ja, maar intussen het jy 10 jaar jonger geword. Ja, nee, hulle sê so. Nee, jy lyk regtig, hoor, jy lyk 10 jaar jonger. Wat sê jy jonger geword? Sy lag het. Wat sê ons bediende? O ja, my bediende sê ek lyk soos wie? Vin Diesel. Vin Diesel. Ek het lekker gelag van daai een. Ja, maar weet jy, en help my gou reg, is dit die Eysterman of die Sterkman? Wat het jy gedoen? Sterkman kompetisie, vir Limpopo. Sterkman kompetisie. Limpopo, ja. Toe kom ek derde. Limpopo. Toe kom jy derde. Ja, die manne was bietjie hartseer. Want ek het ingeskryf nie in die ou man klas nie, want ek is mos 44. Toe skryf ek in die open klas saam met al die jong manne. So hulle was nie baie happy nie. Dat die ouwe een bykie ook iets doen. Ja, die trap jy hulle. Wel dan. Maar te danke aan die chommie van my, Kobus. Kyk, as hy my nie so gedryf het, so ek hier na gekom het. Dankie Nico, dankie vir die pluimpie, maar ek dink is alles jy, hoor. Ja. Jette nie man, ek is so trots op jou en jy sê amazing, jou getuienis nee, hardloop wyd en suid en jy jou getuienis red lewens my vriend. Well done. Ja, soos ek altyd sê Kobus, ek al wat ek soek is van die volgende oue wat ons help op die WhatsApp groep en die ander plekke soos jou Facebook page. Vertel net die volgende oue daarvan. Dis al wat saak maak. Absoluut. Absoluut my vriend. As ons almal net vertel daarvan, dis waaroor dit gaan. Ek het nou 'n ou gehad wat my WhatsApp wat sy suiker heeltemal afgekom het. En hy het nou 'n chommie wat wil actually gewig optel, ja, maar hy wil ook die suikervlakke afkry. So ek wil die man net eet, soveel as wat hy wil. Ja. En kyk ons maar wat gebeur, want jy kan nou nie regtig, die carnivore is renowned daarvoor om jou suikervlakke reg te kry en alles, maar wat ek vir hom wel gesê het, hy sal jou gewig stabiliseer, so as daai ou op 'n sekere gewig is, sal hy dit reg kry. Kyk soos jy word nie maarder nie. Jy bly op jou gewig. So, dis waar jou liggaam happy is, en baie mense verstaan dit nie. Dink baie mense op hierdie app, kom by ons uit, en dan soek jy 'n quick fix, gou 5 kilogram hier of iets. En dis nie waar hierdie leefstyl gaan nie. As jy dit wil doen, hou dan maar eerder verby, en loop weg, gaan doen iets anders. Weet, ek sê altyd, ek weet dit klink lelik, maar ek sê vang maar 2 groot toiletbreke en dan verloor jy gou jou 5 kilos. maar die ding is net, ek stem nie saam met mense wat net wil 5 kilos verloor nie en dan net weer weghardloop nie. Dit is baie waar wat jy sê. En Nico, ander ding ook, die ouens wat so cheat, staan jy, dit is die groot ding. En baie keer maak jy ouens, dis nie cheat soos in cheat nie, hulle maak net foute. Staan jy? En dit hou hulle terug. Kyk, ons allemaal is mens. Ek het ook al gecheat. Ek moet sê, my eerste 2 jaar was solid gewees. Ek het nie eers 1 keer gecheat nie. En na die 2 jaar, ek dink het gaan ook maar oor hoe mense kop is. En toe het ek ook maar begin cheat, jy weet, hier en daar sousie inbring. Maar vinnig gaan kom jy achter, dit werk nie. Soos nou, ek probeer nog steeds 100% hard terugkom op die carnivore. En elke tweede, derde naweek kan drink ou nou weer 'n verkeerde shooterkie of iets saam met die vriende. En dis maar alles 'n mental game. So ek dink is beter om het eerlik daaroor te wees, want anders te dink jy ou daar langs aan
Ja, maar hoe kry jy daai ou dit reg? Jy kry dit reg as jou mind sterk genoeg is, kan jy dit doen. Maar ons bly in 'n society wat daar's so baie verkeerde goed. Jy weet, die moeilikste ding is wat ek sê vir 'n carnivore is om in 'n winkel in te stap. Moet nooit in 'n winkel ingaan nie. Stap net in 'n slaghuis in en probeer 'n slaghuis kies wat nie, jy weet, soos koeke en goed verkoop nie. Probeer 'n slaghuis kies wat net vleis verkoop. Dan maak dit baie makliker. Yes. Nee, verseker. Nee, jy is heeltemal reg, man. En hoe lank is jy nou carnivore? Wel, 2022 Desember 27ste het ek begin. So ons gaan nou vir 3 jaar. Hierdie Desember die 27ste. So is nou so 2.5 jaar. Well done. Ja, maar dis lekker. Dit is 'n lekker leefstyl. Ja. Jong, ding wat my altyd gepla het was die rug, die bene wat seer is, die voete wat konstant seer is. Kyk, is maar gewig related, maar dit is ook daai vuil kosse wat ons geëet het. So ek het altyd gesukkel. En ek moes elke aand pynpille drink net om deur die nag te kom. So dit was altyd vir my 'n issue geweest. So ag, ek weet nie. Nou gebruik nie meer pynpille en goed nie. 'n Ou sal dalk nou en dan 'n pynpilletjie gebruik as jy 'n lelike oefensessie gehad het. Maar die rugprobleme en daai goed is alles tot op einde. Dis fantasties, man. Ja. Ja, en Sorry, ek het 'n klein hondjie hier wat dink sy kan 'n boerboel aanval. Ja. Kom ons sê gou hallo vir 'n paar mense. Dion vra, hoeveel gewig het jy verloor? 100. Ek het so 112 verloor en ek staan seker nou stil daar op 98 tot 97. Jou gewig. Ja, nie wat ek weeg nie, wat ek verloor het. O, wat jy verloor het. O, ek sien. Wat weeg jy nou? So 154, 155. Daarom. Okay. Op 248 begin. Okay. Dis cool. So, ja. Maar jy het seker niks om nog te verloor nie. Ja, nee. Ek wil graag so 130 weeg. Okay. Ja, maar sal jy 130 haal sonder... Ek het op 250 something begin, maar want ek vat nou maar van die dag waar ek die carnivore begin het. Ek het, voordat ek die carnivore gejoin het, het ek geweeg by die werk. Toe is ek hier by 258 of daar rond. Ek was heavy swaar geweest. Toe het ek al hele maand goed gesearch en eventually toe kom ek op jou video's af. Soos ek al 100 keer gesê het, dan kyk ek jou video's, maak jy daai goed stil. Dan kyk ek jou video's, dan is ek soos in hierdie maar ou. Vir my raad gee oor gewig. Nee, hierdie ou is 'n bullshitter. En dan op nou een van die dag, toe skiem ek, weet jy wat, hierdie ou praat baie sens. En as ek dit gaan YouTube en goed, dan kry ek daarom vet mense wat gewig verloor het. Ja. Maar ek weet nie so mooi oor hierdie Kobus ou nie. Maar ja, ek het jou... Ek dink my boodskap lê nog steeds aan TikTok, waar ek vir jou boodskap gestuur het. En toe het jy net vir my gesê, join en jy sal sien. En ek het gejoin en nog nooit weer teruggekyk. Yes, dankie Nico. Ja man, kom ons sê gou hallo vir 'n paar mense. Jolene is hier so, hallo Jolene. En Karina, baie dankie dat jy die live geshare het, waardeer dit. Hy is baie van my coaching kliënte, ek is baie dankbaar vir elkeen wat vanaand hier is. Naan sê carnivore, sê Karina. Ja, sê. En daar gaat hy. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, sê vir jou baie geluk. ek weet nie, wie dit is nie. Maar dit is, ek volg jou. O, dit is Henriette. Excuus Henriette, hoor. Henriette, ek volg jou. En baie dankie dat jy hier so is. Ek waardeer en dankie dat jy my gevolg het. Alright, en nou kom ons kyk wie is nou nog hierso. Kyk, jammer dat ek nou nie meer so heavy op TikTok is nie, maar ek het net besluit TikTok is 'n toxic plek. Jy kan 'n goeie ding daarvan maak soos wat ons gedoen het. Maar ek voel man net ek bly af van hom af. Ja. Jo, hier is baie lelike mense op hierdie TikTok. Inteendeel TikTok het amper veroorsaak dat ek carnivore gelos het.
want ek het literally mense gekry wat vir my, ek het nou nog die boodskappe in my TikTok, wat hulle vir my stuur, jy's 'n vet vark, ek hoop jy vrek, ek goed, ja, dit is non-stop, en wat ek agtergekom het, want ek het 'n paar mense laat trace, deur my vriend, deur nommers van hulle te kry, precies agtergekom wie hulle op Facebook is alles, en ek sal sê 90% van hulle is vegans, dit is, dit is waar dit gaan, so ek het agtergekom, is nie eintlik dat hulle my persoonlik wou aanval nie, dit gaan oor die hele vleis story en alles, so ja, ek is nou maar 100% vegan, ek eet nou maar alles wat gras eet, so ek hou daarvan, baie dankie vir die vegans, hulle het my positief gemaakt alweer. Ja, en Sunset Chaser het nou vir ons een baie groot compliment gegee, sy sê, hy of sy sê, Sunset Legends, sy sê, twee legendes, julle het Carnivore en SA groot gemaakt, is een baie groot compliment, ek weet nie of het heeltemal so is nie, maar ek weet nie hoe het baie gedoen, en baie, ek sal sê, jy is definitief die een wat meeste mense gesteer het, as ons kyk, jy die groot ouwens wat gewigte verloor het by jou, ja, jy het die ouwe in die rolstoel, hoeveel het hy al verloor? Lee. Ja, daar was een ou, daai tyd, toe ek net gejoin het, hy moes in een rolstoel gesit het, en eventueel het hy weer begin loop en goed, nie omdat hy verlam was nie, maar oor sy gewig en goed, wat by jou was, maar ek denk hy het ook hier by die 100 verloor of iets. Jy weet, daar is baie Norman. Ja, daar is ook een klomp manne wat Carnivore promote hier op TikTok, ek volg hulle, maar ek wil vir die mense sê, hier is nou maar 23 nou op die live, en ek wil net vir hulle sê, oppas vir hulle, dit is, die goed wat hulle in hulle video's is rarig, terrible, dit is nie rechte Carnivore nie, so oppas daarvoor mense, oppas vir YouTube video's, dit is gif, dit is die grootste gif, ek denk jy weet self, Kobus, hoe sikkel ons op jou WhatsApp groep, om mense reg te help, want ek sien dit op die YouTube video, of ek het dit gelees op Google, en mense moet versigtig wees. Dit is hoe kom ek die coaching doen, en ek het baie respect vir die WhatsApp groep, maar jy weet ook, nee, jy kan nie daar coaching doen. Die coaching is een moed, jy moet dit doen, dit is, Ek sê altyd vir allemaal, as jy die beste raad wil gee, of kry, ga na Kobus toe, doen die coaching session, dan het jy weet die hele encyclopedie, soos hulle sê, van die Carnivore. En ja, en dan gebruik jy maar net die WhatsApp groep, om jou daar te hou, vir motivering. Ja, ek, kom ek op jou sê, nee, ek is oralster, jy weet, ek is by die Facebook groepe, ek is daar by jou, ek is nie so baie actief daar by jou nie, ek is te besig, maar hier is die ding, nee, en precies dit wat jy nou gesê het, mense, hulle hoor iets ernstig, en dan hardloop hulle met die idee, maar dan, ek het nou die dag, nou kort, het ek iemand wat, hy is 2 jaar Carnivore, nee, binnen die eerste 5 minute, wat hy die coaching moet my doen, nee, identificeer ons 5 foute wat hy maak, 5 foute, so, en dit is, jy weet, hy kom in een WhatsApp groep en maar hy sê nie vir alles wat hy doen nie. Verstaan jy? Jy weet nie wat hy doen nie. Jy sien? En dan, as jy so met hom beginne praat, individueel coaching doen, en wat my coaching nice maak is, ek kan, hulle vir 30 dae die hele tyd contact met my. Jy is te bezig, jy het een voltydse werk, jy kan nie die type dinge doen nie. En dit is wat dit anders te maak. Maak groot waardering vir wat jy doen. Ek is, dit is great. Ja, man. Ja, kyk ons traai maar ja. Ek het al so 102 verloor en ek het teruggegaan na so 98 kilo's wat ek verloor het. Iemand het hier gevra, hulle is naar, wat, aan starting carnivore, baie naar, het jou bloedgroep iets te doen daarmee, as jy wil antwoord, Kobus. Ja, sekerlik. Ok, so die bloedgroep diëte werk, omdat hulle sekere goed uitsny. Maar die rede hoekom Carnivore slaag, is ons sny anyway alles uit. Jy weet? Maar die beste ding wat ek vir jou kan sê is, ek hou nie van generiese antwoorde nie, Nico. Wat ek eerder sal voorstel is, WhatsApp my, dan kan ons dit op
die coaching vasvat, want weet jy, baie keer is daar iets agter die narheid, verstaan jy? En ons kan dit identifiseer. En wat ook weer eens wat dit baie effektief maak is, ek is daar vir die soet en die suur. So jy, dis hoekom jy op TikTok sal sien, ek doen die celebration videos, maar daar's ook moeilike tye, daar's challenges, nê? En ek kan daar wees vir jou en dan kan ons deur daai goed gaan. Ja, so my nommer is in die bio, dan kan ons dit verder van daarso. Ek het vir almal wat hier is, ek deur die laaste 2.5 jaar wat ek optel by mense, hulle grootste probleem ding in die kop is nie altyd hulle self nie, maar is hulle familie. Want besluit die persoon om karnivoor te doen, ja, word hy aangeval deur sy familie. Nou ek het dit nie gehad nie, ek het ondersteuning gehad daaraan. Maar ek het so baie mense wat opkom, wat sê, my familie sê, dis 'n slegte dieet en alles. Dan verloor die persoon 20-30 kilo's, maar dan sê hulle nog steeds, dis 'n slegte dieet. So, dit wys jou hoe ons mense gebrainwash is. Dis waar waar dit gaan. Sy bloeduitsla lyk beter, alles lyk beter. Die dokter sê vir hom, what the hell doen jy? Dit is ongelooflik. Maar dan kry jy nog steeds die familie, is soos, nee, jy moet nie dit doen nie. En mense, dis kom ek altyd, ek sê elke dag van die mense oor en oor, as jy dit nie vir jouself doen nie, gaan jy dit nie kan doen nie. Want jy moet allemaal om jou uitsnij, basically. Dit is hoe dit werk. Yes, jy soek jou ondersteuning van jou eie familie, maar as hulle dit nie vir jou gee nie, beweeg net aan. Kyk jy elke dag in die spieel, vooral as jy so dik was soos ek, kyk in die spieel, want jy wil nooit weer terug gaan soen doen nie. Ek het nou nog, daai broek wat ek al baie live gedra het, saam met jou. Wat ek het hom nog daar vir jou gewys het, daar is al klaar so gappie op hom. Ek kon een hand in. Nou sit ek amper my hele arm in hy ding. Eklik. Ek sal die broek nooit weggooi nie, want ek wil omhou, om myself te herinner, die dag wat ek, jy weet, bad voel. Dan trek ek die ding aan. Ek klim met al twee bene binnen in een pyp in, en dan is daar nog spasie. En net om te dink, my die broek was op een tyd so stijf gewees, dat ek gesikkel het om hom aan te kry. En ek weet, dis wat jy gedoen het vir my. Dit is deur my te help alweer. Ja, nee, een groot admirering vir wat jou getuienis. Oor hier so, Anton sê, hallo, vir ons allemaal, Anton Gous. En, kom ons kyk gauw ekie, wie is nog hier so? Rie, maar die dame, wanneer begin sy nou praat? Nee, ek kry hom nie op die lig nie. Dit is Sandra van Saudi-Arabië. Dit is nou, sy is ook groot op TikTok, maar ek het haar nou ge-WhatsApp. Sy is nou tans in Amerika. Okay. Maar nou is ek haar hier so search op die, nou weet ek nie of ek op haar live moes gegaan het nie, ek glo nie. Ek word beseker te sien, want... As sy behoort te wys in jou live ook, al is sy live, as ek reg onthou is, dit is hoe dit Jy weet, ek wil nie die live drop net vir dit. Sê iemand, Petro van der Merwe, ek is hier, is dit wie jy van praat? Ah, Petro is hier so, hallo Petro. Is dit die een waarom jy live wil doen? Nee, Sandra. O, Sandra. Ja, sê, Petro sê net hallo. Ja. So my raad aan mense is, weet jy wat, wees sterk en doen dit vir jouself. As jy dit vir jouself doen, sal jy daardeur kom. En jy staan vroeg in die oggend op, dit is vir my baie belangrik, vroeg in die oggend en gaan slaap vroeg in die aand. Want hoe later jy hier in die aand sit voor die TV, hoe meer wil jy begin snack, met die cravings wat jy gehad het, die ouwe habits van jou, begin weer terugkom. As jou vrou of jou man vir jou sê, kos gaan klim in die bed, gaan klim in die bed. Moet nie alleen sit nie, want dis wanneer jou kop begin oortyd werk. Nee, wat van net so ou ietsiekie, of nog een stikkie kaas, of whatever. Jy moet jouself maar disciplineer. Al die rot uit, voeter jouself hier op die linkerbeen. Iemand het nou hier gevra, wat is jou volgende goal, Nico? Jong, my volgende goal is om my velle af te sny. Nou, het gaan 10-1 nie gebeur nie, maar financieel gaan daar net te veel goed in my lewe aan, want die dogter maak klaar met skool, dis universiteit. So jy skuif maar daai goed op die kant.
sy gaan nou nie universiteit toe nie, maar sy gaan wel college toe en alles. Dit is baie geld. So die oomblik as sy klaar maak, gaan die kleintjie daar uitkom. So vir die volgende 10 jaar is ek gebogger. So wat gaan ek doen? Ek sal net aangaan. Ons sal eventually eendag daar uitkom. Ek sal maar lewe met dit. Dis maar wat meeste mense doen wat soveel gewig verloor het. Kyk, is ook maar eintlik 'n goeie herinnering vir myself. Is soos 'n letsel wat jy dra vir die res van jou lewe. Jy het jouself opgeneek en dis waarmee jy moet lewe. Lyk ek beter as wat ek ooit gelyk het in die laaste 20 jaar? Ja. Sonder klere, en soos ek altyd vir die mense sê, ek lyk kak met 'n spierou. So ek lyk kak met 'n spierou. Maar met klere aan, ja nee, lyk my baie beter. So dis die volgende goal as ek een kon gehad het. Ja. Dis maar die eerste. Ja, dit is baie goed, Nico. Nee, jy is 'n inspirasie vir baie mense hoor. En baie dankie dat jy vanaand opgekom het. Dit is nou perfect timing. Perfect timing. Ek love it. Dat nog steeds timing all the way. Ja. Iemand voor. Ja, dit is my dogter ook. My dogter is ook nog karin voor. Sy is nou ek dink 1 jaar 9 maande karin voor. Ag, ek is so trots op haar. Sy het begin toe sy 16 is. Nee. 14 en 'n half. Dit is nou 16. Wow, dis 'n mooi getuienis, hè? Ek onthou die videoetjies wat jy gemaak het van haar. Yes. Toe sy nog net begin het. Kyk, ek sê net, veral as dit kom by kinders. Yes. My vetsig, my obesity, het veroorsaak dat my kind vet was. Want my way van eet in die huis, pizzas en Kentucky en al die goed, het veroorsaak dat ek my kind die onreg aangedoen het, dat sy begin vet raak het. So ek sal dit nooit strei nie, ek verstaan dit 100%. So die beste ding wat ek ooit in my lewe kon doen is om haar te try convince om die carnivore te doen. En vandat sy dit gedoen het, het haar lewe soveel beter geraak. Die boelie en al die goed in die skool is basically weg. Want om 'n vet kind op skool te wees, is nie lekker nie. Ja, ons society is siek en die kinders is 10 maal erger as groot mense. Jy dink groot mense is erg, maar kinders vat dit deesdae baie, baie ver. En as jy my dogter nou kyk en sy staan tussen haar vriendinne, jy kan nie die verskil agterkom tussen die kinders. Jy moet vir sê, jy moet asseblief sê, ek is baie trots op haar. Ja, nee, dankie Kobus en ek ook, maar nog 'n ding wat by dra by dit. En ek kon eintlik nie glo as hy dit gedoen het. Toe ek begin gym het en sy gesien daar is meer resultate, toe klim sy ook in die gym. En sy het basically in die gym geklim 1 maand nadat sy carnivore begin het. Nou imagine 'n kind van haar ouderdom, wat nie net die carnivore begin nie, maar daar klim sy nou nog in die gym ook. Dit is ongelooflike uithou vermoë. Ja, dit is baie goed. En hoekom ek so bly is oor hierdie getuienis wat jy nou gee van haar, is omdat dit vir jong mense 'n inspirasie is. Ek is so bly, Nico, as die jong mense sulke dinge doen en die kar nie voordoen en so. Want hulle is die toekoms, jy weet, en ons moet die jong mense help, jy weet. En soos jy sê, juvenile diabetes en al die dinge, en is môre se siek groot mense, jy weet, so... Ja, daar's baie kinders. Ek wil jou gou 'n getuienis vertel. Ek het 'n coaching sessie gedoen met 'n jong seun, hy seker so 14. Man, hy was totaal, hy kan nie fokus nie, maar hy kyk so bo oor die kamera en dan sê die kant toe en daai kant toe. Maar dit is nou die carb addiction, dis die suikerverslawing wat dit doen. Yes. En twee weke later, toe hy carnivore doen, hè, al die chocolates uitgesny en alles. Toe's daai kind, hy sit so regop, hy kan konsentreer. En dit is 'n kragtige getuienis. Net gou vir Babsie, dankie sê Babsie, dankie vir al daardie dink is rose gewees wat jy nou gestuur het. Baie dankie. Waardeer dit. Ek het jou ook daar teruggevolg. Ek en vir die mense wat ook wil weet, want dis altyd die vraag wat ek kry van my kind en van myself. Maar van my kind, veral my kind. Sy doen haar bloedtoetse. Ons maak seker sy doen dit, want
Ons het ook 'n dokter gehad wat skepties was en ons het gaan bloedtoetse doen, net om seker te maak. En alles is 110% reg. Wow. Daar is nie so 'n bietjie van 'n probleem of tot daai cholesterol, die LDL en al daai vlakke. Alles reg, normaal. Ek dink dit het 'n hele ander effek op 'n tiener as wat dit op 'n groter mens het. Ons in jy sê ons hierheen gaan meer oor cholesterol. Die een klim in die glycerides of whatever daai goed se naam is. Jy weet, ek het in die begin gestres en ek dink ek het jou nog 'n boodskap so 2 jaar terug gesê. Yes, Kobus, wat gaan nou aan man? My cholesterol het al of 'n sarre geklim. Jy het my mooi verduidelik wat daaraan gaan. Ek het 'n hartspesialis gaan sien net om seker te maak. Hy het vir my gesê, nee, hy is ook op die kar daarvoor. Want dit werk vir hom. Maar soos jy sê, hulle mag dit nie hard sê nie. Want die industrie is so totaal korrup. Dit is regtig bad. Om 'n dokter te wees en te sê, jy ondersteun die kar nie voor, gaan teen hulle hele beginsel. Jy verstaan. Ja. So, jy word as 'n outcast gesien. Dis amper soos die tyd met die COVID. As jy gesê het, jy wil nie vaccinate nie, dan word jy as 'n outcast gesien. En vir die mense wat wil weet, hoekom was ek daar gewees? Want ek het heavy hartkloppe gehad en alles, en ek het gedink, ok, dalk is al mense wat reg is, die karnivoor het my opgeneek. En toe gaan ek daar na die hartspecialist toe, ons doen al die toetse, ons kom op alles, en wat kry ons? Die flipping vaccination is wat my bloedklonte gegee het. En ja, ek wou nie gevaccineerd het nie, ek moes gevaccineerd het oor my werk. So ek het nie 'n keuse gehad nie. Ek het daarom net een spuit gehad. Maar dit wys jou man nou net. Dis wat gebeur het. Ek het vir 'n baie lang ruk die bloedverdunners gebruik. Hy het vir my ander medikasie gegee om die stront uit my liggaam uit te kry. En vandag is ek skoon. So dit word gemonitor, dit word bloedtoetse gedoen, sekere tipe bloedtoetse om dit te check vir die metale en goed in jou bloed en alles en al die levels is normaal. Ja. Hoor hierso, ek wil net vir Bobsie weer dankie sê. Dankie vir daai donuts en Purple. Dankie, Purple het ook hier ingestap. Is 'n coaching sent vir my. So met vleis, ja. Nie donuts. Ja. Ons moet maar met TikTok praat, hulle moet die icons verander. En Purple het ook, baie dankie Purple vir daai gifts en baie dankie dat jy hier is. Dankie elkeen van julle wat hier is. Ek waardeer dit opreg. En nee Nico, dis baie waar, een van ons coaching vriende Roelof, hy het die jab gekry, nê, en toe 'n week later kry hy 'n beroerte. Jy sien. Ja. Daar was baie sulke stories al buite. Ek het my nie so heavy gesteer daar nie. Maar soos ek sê, dat as ek tyd kon terugdraai, sou ek nou nie daai deel gedoen het. Ja, maar hierso is sy positiewe getuienis. Ek wil jou gou syne vertel. Hy het met die keto word dieet, het hy sy insulien wat hy spuit, hy's 'n tipe 1 diabeet, het hy gesny met 70%. OK, dis goed. Ja. Ja. Baie baie goed. Ja. Iemand het nou gevra wat se spuit het ek gekry. Nou ek dra die papiertjie nou al van daai tyd af. Dat ons moet waar ons werk. So ek try nou sien Pfizer. Het Pfizer spuit gekry. So of dit nou goed of sleg is, obviously was dit sleg. So, ja, ja, obviously. Maar nou ja. En ja, paar so, mense ook, wat ek ken, het selfde gehad en hulle is nie meer hier nie. So, dis lelik. Vooral die mense wat, jy weet, hard gym en sulke goed. Jy hoor van hartaanvalle en sulke goed. Maar weet jy wat, dat ons eerder nie nou in die vaccination rigting ingaan nie. Ja, kom ons praat oor karnivoor. Want dan gaan dit baie mense miskien kwaad maak. Ja, nee, praat karnivoor. Right, Attie sê, ons sal hou maar by die topic. Goed, alright. Ja, en dan kom ons praat bietjie. Arnou, welkom, baie dankie dat jy hier is. Ja, bloedklonte was basically, ek sal sê so 2-3 maande wat ek op my medisyne was en toe weer bloedtoetse gedoen. So is maar net iets wat hulle konstant moet monitor. Ons vat nou bloedtoetse elke 6 maande,
het om te kyk of dit terugkom het. Yes. Hoorie, Kobus, maar ek moet gaan. Jy moet nou maar lekker praat hier in die agterkant. Dankie dat jy was, my vriend. Ach, ek waardeer het, en weer eens dankie vir jou ook. En ja, my vrou en my kind, en my klein kindjie, en my honde en my katte, hulle allemaal ondersteun my. So ja. Dit is prachtig. My vriend, baie dankie Nico, en weer eens, baie geluk met wat jy recht gekry het, ek is so trots op jou, jy lyk fantastisch goed. Ek het besluit, ek gaan een groot poster hier maak, met jou gezicht op. Met die hierdie gezicht, kies hier een met die haare. Ja, en ons gaan jou een poster child maak vir carnivore, net hier so. Nee. Ja. Baie dankie vir wat jy doen. En het jy gesien hoe goed lyk aan Werner? Werner, ja. Is lyk het, ek sien die foto nou hierdag van hom en Arrie Bacon, ja. Die, wat die trokker hy. Kyk hy, hy het jou coaching gedoen, hy is nou wat 3 maande, nie 3 maande, nie 60 dae, en ek dink hy is amper 30 kilo's af. So daar is hy mense, goeie coaching, gooi hulle. Ja, baie dankie my vriend. Ja, kyk, jy moet 'n rustige aand hê, en ek waardeer jou, dankie vir jou vriendskap. Lekker aand hoor, bye bye. Hy, dankie my maat, mooi bly. Cheers. Dan gaan ek nou hier uit. Sy, raad julle. Ja, ons het daarom nog so 14 minute oor. Jo, Nico is een uister oor. Ja, kom ons gesels so bykie lekker. En, sy, hallo Popel. En, ja, mag mens water drink met ete? Of is het sleg om die water te drink? Ja, Lilian, dit is nou nogal een ding met die water, nee. Vooral koue water is nie goed om saam met jou ete te drink nie, en water eindelijk ook nie. Ja. Het gaan maar oor die vertering. Popel, ek gaan die getuienis op YouTube laai, en ek sal het post op die coaching platform, maar ek wil net gauw vir jou sê wat het hy reg gekry. Hy het 100 kilogram gewig verloor. Hy het afgegaan van 'n 60 broek na 46 broek. Hy het afgegaan van 'n 8 XL hemp na 'n 4 of 'n 5 XL hemp, Nico. En hy het dit in 'n jaar gedoen. Ja. So, it's crazy. Ja. En toe doen hy die sterkman kompetisie en toe wen hy dit, of hy het derde gekom. Ja. Ja, so, dit is net crazy hoor. Ja, ek en Nico kom 'n lang pad saam, jy weet, soos hy sê, hy is nou 2,5 jaar carnivore. Ja, so, dit is net lekker. Early days, ja. Ja, sy eerste onderhoud is op my YouTube kanaal. En dis ook om ek so verras is toe ek hom nou sien, ek het hom baie lang klas gesien, en hy lyk so goed. Stefan, die beste wat jy moet doen is WhatsApp my, ek volg jou hoor. Dankie dat jy my gevolg het, en my nommer is in die bio. Ek het 12 minute, 11 minute oor, dan moet ek coach, ek het 'n coaching sessie 7 uur. Maar WhatsApp my, dan stap ek 'n pad met jou, met die coaching. Kom, ek verduidelik jou gauw werk die coaching. So, daar is 2 opties. Daar is 'n half uur optie op 'n WhatsApp video call of 'n uur optie. En dan, vir al 2 daai opties, kry jy dan 30 dae op my coaching platform. Dit is nie 'n WhatsApp groep nie, dit is 'n individuele coaching. Ek het 'n WhatsApp broadcast, maar dis waar ek my resepte deel. Ek het so 200 resepte, en elke dag deel ek resepte. Ek het nou een resept gedeel, ek gaan na die coaching, gaan ek nog een resept deel. So elke dag deel ek resepte. Ek het nou een gestopte hoender, wat met biltong gestop is, gemaak. Ek het die resept gedeel. En in elk geval. Ja, en dan, een coaching sessie kost R200 vir 'n half uur, en R400 vir 'n uur sessie,
En vir die hele 30 dae het jy dan WhatsApp voice notes en tekst na my toe. Karina sê nou hierso. As hy sê, al stuur ek 'n foto van 'n eier op 'n bord, dan gaan Kobus 'n kommentaar lewer op die bord. En dit is so. Want ek reageer op elke bordfoto. Ons het die gewoonte om stuur 'n bordfoto op die coaching platform. So dis individuele coaching. Dit gaan nie na 'n groep toe nie. En dit maak dit bietjie spesiaal want dit is individueel. Ek kan opmerk daar's te min vet of wat ook al die geval is en ek kan korreksies vir jou maak of aanbeveel. Jy weet en om op die platform te bly, doen jy elke 30 dae ten minste 'n halfuur coaching sessie met my wat R200 kos. Maar dan kry jy weer 30 dae op die platform. En dis hierdie hele interaksie en die accountability ding werk. So Stefan oorweeg het. Hy Willem. Nee, ek is nie 'n rappie coach nie, maar kan vir jou sê ek het iemand op die coaching platform wat 'n rappie coach is. So ek het iemand wat in rappie betrokke is en hy toer gereeld en ek coach hom. Ja, coach hom. En hy's 'n senior tipe ou. En ja, so ek het mense in die corporate sportmense en alles en het is vir my lekker om die coaching te doen. Maar ek coach op die carnivore en die keto word. Dis wat ek doen. Ja. Ja, dis baie bemoedigend, Popel. Nice om mense se stories te hoor. Kragtig, nee Popel. Ek sê vir jou nee. Jy weet soos daai vegan as daai vegan nou jy weet Nico, ek lag altyd vir Nico dan sê hy want hulle, baie mense sê mos nou ja, jy kan nie so baie gewig in so kort tyd verloor nie. Jy weet maar sulke groot ouens verloor baie gewig in 'n kort tyd, né? En as hulle dit reg doen. Maar dan sê Nico altyd, jy weet ja, dis seker maar als water gewig, jy weet. Maar hy maak nou grap, jy weet, maar die realiteit is hy het sy hele lewe vir die positief verander. Ek is so trots op hom. Gert, hallo Gert, baie dankie vir daai share my maat. Waardeer dit, ek volg jou. Nou sê Lazelle Botes en nee, ek het nie hoërskool rappie gespeel nie. Ek is nie groot op die rappie nie. Nee. Popel vra of ek rappie gespeel het. All right. Ursula sê, sy sukkel op met die vet. Ursula, weet jy wat, nee, kontak my met die carnivore keto word coaching. Ek sê help. As jy nou praat van vet, praat jy van vet wat jy eet of is dit vet wat aan jou liggaam is? Maar kontak my, maak nie saak watter een dit is nie. Willem, ag nog, ek coach atlete ook. Ja, ek coach, ek is bevoorreg, ek het twee boksers wat op my coaching platform is. Ja. So, dit is lekker om ek I'm humbled. Jy weet, daar's sulke ouens, dit is ouens wat op 'n ander vlak beweeg. Willem sê ek geweet jy kry soos 'n koscoach nie. Ja. Jy sien Willem, weet jy soos ek nou vir Nico sê, nê, die carnivore dieet, ek weet nie of jy baie bekend is met die carnivore nie. Baie mense dink hulle kan die carnivore dieet alleen aanpak en ja, jy kan, jy weet. Maar soos ek nou gesê het, ek kry ouens dan doen hulle al 2 jaar die carnivore dieet. Een van my vriende, hy doen al 3 jaar die carnivore dieet en jy weet, hy het nou ingeskakel op die coaching platform en ons is besig om goeters te identifiseer. Want baie keer kom 'n mens in 'n situasie waar jy dalk van die bus afval, verstaan jy? Of daar kom dalk 'n situasie wat iets gebeur. En dis hoekom ek daar is vir jou. En as daar iemand anderster saam met jou die pad stap, is net anderster, hoor. Alright, kom ons kyk. Baie dankie vir die follow julle, ek waardeer dit. En dankie vir almal wat die like knoppie druk en die share knoppie. Ek stel ek
volg jou, jy het 'n private account, jy moet my asseblief volg. Of doen jy alreeds? Ek kan net gou kyk. Ja, in elk geval, okay, stel vra, eet jy letterlik net vleis? Of eet jy soos rys en groente ensovoorts ook? Nee, jy stel die carnivore dieet is net vleis. Vleis en eiers en suiwel, jy weet. Maar daar's baie klein foutjies wat mense maak. Jy weet, as dit kom by spices en olies en al die tipe goeder, ek wil nie nou daarin gaan nie, want ek het net 'n paar minute oor. Maar die realiteit is die carnivore dieet werk. Ek is al 6 jaar op dit. Ek het my eie vetterige lewer en hoë bloeddruk gerus met die carnivore dieet. Weet Nico wat nou hierso was? Ek weet nie of jy heeltyd nou hier was nie, maar Nico het 100 kg gewig verloor. Ja. Hy's 'n vriend van my. Hy's al 2 en 'n half jaar op die carnivore. En ja, so ja, ons eet die groente of rys of so nie. Kyk, ek coach op die keto word dieet ook. So die keto word dieet sal jy dalk aangenaam vind. Die keto word dieet laat 10 gram koolhidrate toe. Dis makliker as die keto dieet, hoor. Dis nie dieselfde as die keto dieet nie. Dis nie dieselfde as die banting nie. So ek het resepte vir dit en alles. So, soos ek sê, WhatsApp my nommer is in die bio en dan stap ek en jy 'n pad, jy weet. 'n Purple frog, hoe was dit? O, ek skuis, dis selfe vraag. Net gou kyk daar. Ursula, soos ek sê, ek sien jy vra nou hierso ietsie oor die bloedgroep. O, ek dink jy o, Petro antwoord ietsie vir jou. Die beste raad wat jy kan gee is, soos ek sê, praat met my op WhatsApp, dan doen ons 'n coaching sessie. Praat ons net 'n halfuur. Hier's 3 minute oor en soos ek nou gesê het, ek wil nie net algemene antwoorde gee nie, maar soos ek gesê het, die bloedgroep dieet, as jou bloed rooi is, kan jy carnivore doen. Enigste mense wat nie kan carnivore doen nie, is mense wat minder as 30% nierfunksie oor het. Ja, so dit is hoe dit is. Raymond Reddington is ook hier. So Raymond, ek is bly ek sien jou my maat. Ja man, Raymond, jy moet kom. Kom sluit aan asseblief. Ou vriend van my. Kom sluit asseblief aan. WhatsApp my mater. En ek stap op pad met die ou karnivore. Jy weet, daar's van die ou karnivore wat hulle daai tyd karnivoor gedoen en party van hulle het gestop daarmee om een of ander rede. Party uit omdat hulle nie genoeg diversiteit gehad het nie, ander ouens oor hulle bord geraak het, ander ouens oor hulle goed begin verkeerd doen het. Jy weet, en so, maar die coaching platform is net nice. Ek het 'n 6 jaar karnivoor op my platform, 'n dame. Ja. So ek het mense wat langtermyn karnivoor is en ek sê nie ek weet al die antwoorde nie, maar ons vergelyk antwoorde met mekaar. So jy toets wat jy weet teenoor my en ons het hier die hele accountability ding en ek gee jou 200 resepte eerste dag. En dan die hele tyd, jy weet, is ons op WhatsApp, maar dis individueel, dis anders as 'n WhatsApp groep. So dan praat ek en jy die hele tyd, ons word groot pelle. Ek wil een van jou 5 pelle wees wat die hele tyd oor carnivore praat. Ja, en jy kan dit hê, want my foon is die hele tyd op silent. So my nommer is in die bio, Raymond, WhatsApp my. Purple, baie dankie dat jy hier was, hoor, ek waardeer dit. Opreg, baie dankie vir jou ondersteuning. Is reg so, baie dankie en 'n mooi aand, rustige aand vir jou, hoor. Right, julle, ek moet ook hardloop, ek moet gaan coach. Baie dankie vir almal wat hier was, ek waardeer julle almal. En ja, dan praat ons weer. Right, julle, ek moet gaan. Dankie dat julle hier was, ek sal hierdie live op YouTube laai. Ek sal probeer om dit op TikTok ook te sit. Right, tot ziens julle, lekker aand.